All right, let's see this. Is die volgende miljonair hier by Leeuwenhof Akademie? Kempton Park? Oor volksskool Potchefstroom? Brandsmoor? Oorskool Brandwag? What? Hier is die famous rooi skoen. Hallo, my naam is Dylan van der Westhuizen. Shanika Steenkamp. Jan Pretorius. Dit was bietjie expensive. Ek het nie dit verwag nie. Kyk saam, elke woensdagaand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.